Hi there, guys, and welcome back to another live feed here from Nampo Oosdag 2018. It is a lovely day out here. Clouds are starting to pull over, but I tell you what, streams and streams of people pulling through. But I'm standing here now with Kevin, dealer principal of Tata Bloemfontein, who is now representative of the Tata brand at Nampo 2018. Kevin, welcome. Thank you very much, Jed. I appreciate it. And you're also most welcome here at Nampo 2018. Very exciting. A lot of people over here. Weather is great. And yes, we're having a wonderful time here. Ek moet sê, as ek nou moet vergelyk met laas jaar, voel vir my hierdie Woensdag iets heel wat besiger as laas jaar. Dit is vandag die tweede dag van die skou hierso, en ek moet vir sê, is heel wat mense wat hierso deur beweeg, almal is baie geïnteresseerd in die produkte wat hier gaan, is baie inligting wat die mense wil benodig, ons het heel wat nuwe produkte wat in ons reeks is en so aan, so Chad, ja, nee, dit is baie opwindend hierso vandag. En sê vir my, so, wat, hoeveel jaar is Tata al hier by Nampo Oosdag? Tata kom al 15 jaar al, na die Nampo Oosdag hierso, en ons het baie klein begin, en ons het geweldig groot gegroei. Vanjaar is ons grootste uitstalling wat ons nog het, ons het hier so 12 voertuie op ons perceel hier so. En hulle is mooi voertuie, ek moet sê. Ek wil so klein bietjie praat oor die voertuie, so sal jy vir my net gou wys, wat staan hier so alles op julle stalletjie? Wel, ons kan begin hier so, ons het die 9 tonner hier so, wat ons hier so achter ons het op die perceel, ons kan net eens kijken. Ja, laat ons net omdraai. En gou vir julle wys, en het is nogal een beetje moeilijk om trokken af te nemen, want je moet nou zo ver terug staan om alles in die frame in te krijgen. Ja. Eerstens is so, het die 1623, is het 230 paracracht voertuig hier so. Die GVM daar so is 21.400, het verschillende applicaties, je kan gebruik vir enige, vir constructie, vir al bij boerderij en so aan. Maar hierdie specifieke trok daar so is weer vir groothandel gebruik daar so. Oké, okay. En wat staan langsom? Langsom het ons nog die 9 tonner, wat die nog die 1623 is, maar hy het nou een beestbak op hom, as gevolg van dat ons baie boere in hierdie area is, het ons die beestbak gebring, so ja, dit is... Dit maak wel sin. Ja, en het geweldig baie navraag op hierdie specifieke trok hier so. Die voertuig het geweldige goeie waarborg op hulle, net om jou gauw indikasie te gee, 3 jaar 300.000 kilo waarborg op die voertuig, dit is een engine, radkas en evenaar daar so. Jou eerste jaar of 100.000 dekbasis, alles op jou voertuig, sou daar enige probleem wees. Wat ook wonderlik is van die product is, dat ons het een 24 uur bystand dienst reg oor Suid-Afrika, waar die ook kan inskakel, sou hy een probleempie hee daar so, waar hy die naaste kliënt, handelaar geskakel word, en so dat daar dadelijk aandag aan die voertuig gegee kan word. En dis, ek voel dis baie, baie belangrik, want sodra een voertuig nou sit en staan, kost het geld. Dit is so, die ook kan nie bekostig om te staan nie, vir alles hy levende vee op om op die voertuig het. Vooral. Ok, en wat is volgende? Volgende wat ons nou gaan beweeg hier so, is gaan die Ultra 814 wees. Hier is ons splinter nieuwe reeks voertuie wat ons het. Dit is 4,5 tonner, hy kan verskillende applicaties gebruik word. Ek wil net weer vir jy sê dat van buffer tot buffer is dit een algehele nieuwe kajuit, nieuwe engine. Die kajuit is geweldig, met baie spasie, baie modern, baie praktisch. Die engine is een 3 liter monorail motor wat hy daarin is. Ons glo dit is die stilste en die voertuig met die minste vibrasie op hom. Ook een baie goeie waarborg op hierdie voertuig, waar ons 2 jaar 200.000 kilo waarborg op hom het. Die prijs van hierdie voertuig, net om die DTG, is R351.000. Dit is net vir die kajuit. Afhangende van die type bak wat hy wil gebruik hier so op die voertuig, wat hy is nou vir verskillende applicaties daar so. Hy het geweldige goeie eigenskappe op om daar so. Die 3 mense sit baie gemakkelijk binnenkant in die voertuig, hy kom met die lichtverzorger, hy is die radio, hy het die stuurwiel wat telescopies werk. So vir die driver is daar geweldige goeie gemak, dit is een baie stil motor, wat hy het op hom daar so. Vir gerijgerief het jy parabolic springs voorop, wat jy verseker dat hy ook een baie sachte rit
sal hê op die voertuig self. Daar so is jou veerstelsel daar, wat het net vir jou aandui daar so op die voertuig daar. Okay, en die enetjie sit nou met hierdie, dis 'n flatbed. Dit is achterop. Dit is jou versleep. Dit is versleep. Voertuie wat breek, wat ingesleep word en so aan. Die mense soek altyd ook betroubaarheid op die voertuie en so aan. Hierdie mense is altyd op die pad en so aan. So gerief is baie belangrik vir die kliënt. Okay, en wat het ons wil gedaan? Laatst aan daar so het ons die Prime 2528. Dit is van die nuwe reeks 10 kubieke meter tippers wat ons hier so het in ons reeks daar so. Toegerus met die Cummins motor en die ZF radkaste wat ons daar in het. Baie gewild geraak en baie goed geprys. Let om die indikasie gee, jy kyk na 908.000 rand vir so'n voertuig, dit is een sonne BTV. Saam met die tipper? Dit is compleet met sy tipperbak soos wat hy is. So dit is glad nie sleg, dit is onder 1 miljoen rand. Dit is correct. En dit is vir een voertuig wat natuurlijk baie hard kan en gaan werk. Dit is recht. Net om my indikasie te gee, jy kan sien hoe lyk sy kajuit binnenkant. Laat my dit daar gauw inspring en net vir die mense wys hoe gerieflik is dit daar binnenin. Ja, dit is recht. So, hierdie gaan een bykie awkward wees, so. En ek gaan soms so vinnig oor skuif. En laat ons, daai een haak vas. Ja, Kevin, sê vir ons gauw, waarna kyk ons nou? Kyk, hier is sy stuurwiel, met al sy controles is hier so in, dit is alles digitaal hier so binnenkant, meeste van die gedeelte hier so, so jy kan sien wanneer jy diensintervalle moet wees, en toevallig op hierdie voertuig is dit elke 500 uur, so dit geef jou een lang periode eindelijk van wanneer jou dienste weer plaasvind op het, en jou diensintervalle, soos ek sê, werk op die, nie op die kilo's nie, maar wel op jou ure daar so, as gevolg van dat hierdie voertuig staan en kan luier of idle soos die ander mense het wil sê. So dit soos kom die ure baie belangrik opkom. Toegerus met een lugversorger, al die nodige belangrike elemente wat jy nodig het daar so, diffloks en al die type dinge op hierdie spesifieke voertuig. Baie spasie. Daar is baie plekkie binnenin. Baie spasie. Een stoor plekkie sal bo. Ja. En ja, daar is baie plek. En jy sê, die een het die ZF radkas en die Cummins engine. Dis reg. Ok, dis naar die andere spreek. Ja, dis ek, moet nie worry. Om so een hand te doen is nogal iets. Dan stap ons dit oor naar die volgende kant. Ek kan sê, dit is een baie moderne ontwerp. Dit is maar baie praktisch vir die doeleindes waarvoor hy gebruik moet word en so aan. Gebouw vir die ere. Gebouw vir die ere. Nou kom ons by die 20 Prime. Dit is die 3338 model. Dit is ons 20 kubieke meter voertuig hier so met die 380 perrekracht motor op om daar so. Ook die ZF radkas op om. Soos jy kan sien, dit is ons 8x4. In ander woorde, sien die voorste wiele draai te saam op die gedeelte daar so. En dan telk het jou 8 wiele op die achteras daar so. Die bak gaan die keuse wees van die kliënt precies wat sy benodighede sal wees op dit daar so. En waar trek die enigste prijs? Jou prijs op hierdie specifieke model is 1,4 miljoen, dit is een sonne BTV wat jy hier soort. Uitstekend. Maar jy stoot nogals aan, dit is die Altra's wat nou die mense sy aandag hier by die Tata Stan by Nampo gaan trek, is dit nie? Die Altra het geweldig baie mense ingetrek hier so, want dit is een baie opwindende voertuig, ons is baie opgewonde oor hierdie specifieke model. Die machine is vir die Suid-Afrikaanse mark ontwerp en so aan, as gevolg van groot distanties wat hulle moet ry en so aan, en betrouwbaarheid is ook een geweldige groot invloed op die voertuig. Baie lekker. Kevin, ek moet baie dankie sê, laat ek gauw omdraai. En dan gaan ons net gauw hier so groot, uitstekende voertuig hier so by Tata Motors, laat ons net vir die mense gauw die rest van die stand gauw hier so wees, en dan gaan een bykie achterste voor wees, dis nou selfie cam hier so op die phone,
En Kevin, ek moet sê, baie dankie, baie interessant en ja, ek alles van die beste vir die rest van Nampo. Baie dankie en ek moet ook sê, mense, as julle nog nie op Nampo was nie, kom beleef dit, dit is iets besonders hierso. Dit is net 'n wonderlike atmosfeer hierso en ons sien uit om ons huidige kliënte hierso te ontmoet. As die kliënte, hulle is almal familie en vriende van Tata wat ons hierso het. En as daar enige navraag is, julle is baie welkom ons enige tyd te skakel son. Ons is daar vir julle. En as hulle 'n bietjie nog inligting soek, maar hulle kan nou nie by Nampo bywoon nie, waar kan hulle nog inligting kry? Kyk, hulle kan ons op die webwerf gaan hulle ons optel onder Tata Motors, maar al die handelaars het almal hulle eie inligting daarso. So enige plek sal alle Tata is maklik om in die hande te kry. Ja. Jy gaan nie sukkel nie. Ja. Ek wil vir Kevin baie dankie sê, baie dankie, was 'n voorreg. Ek sê vir jou baie dankie vir die onderhoud wat waardeer het. Ok, en ons gaan weer met jou praat, maar ek dink eers môre. Ek dink dis alles vir vandag, so geniet die res van die dag. Ons sal vir jou hierso by dag 3 by Nampo Oesfees kry. Môre, tata.